jou praat. Ek wil inkom en met jou praat. Toe jy moet hier binne gewees het, toe wil jy nie. Toe vat jy jou goed en toe trap jy uit my huis uit. Ja, is reg genoeg, maar ek het mos op 'n tyd gebly. So ek wil met jou praat oor iets belangrik. Wat is so belangrik wat jy nie buite kan oor praat nie? Ek kan nie buite. Wil jy die hele mense moet hoor? So is beter as ek daar binne is dan gesels ons mos. Jy was in so grand. Toe jy jou goed vat, toe moet die hele straat se mense hoor Is van jou reg. wat uit my huis uit Is trap. reg, is reg. Kan ek maar inkom? Kom net in. En jy kan ook nie lank hier binne bly nie. Is reg, is reg. Kom nou so dan praat, ek het nie baie tyd nie. Jy sal mos baie tyd hê want jy is mos 'n miljonair. Weet jy hier nou ons hotel? Nee, ek het gehoor jy het die lotto gewen en ek kom hierso om my stukkie te kry. Wat is stukkie? My stukkie, jy het mos vir my niks gegee na ons geskei het nie, toe jy niks vir my gegee nie. So ek is geregtig aan die helfte van jou 22 miljoen rand. Wow. Het ek gefile vir skeiding of het jy gefile vir skeiding? Dit maak nie saak wie gefile vir skei nie, maar ek kom haal wat myne is. Wat wettig aan my behoort, die helfte, 11 miljoen rand. Jammer. Ek sal dit oor my dooie liggaam nooit doen nie. Ja, hoekom ek het my niks gegee nie? So wat is die probleem as jy net 11 miljoen rand vir my gee? Ons was mos getroud en ons het geskei. Jy het my niks gegee nie. So at least gee dit vir my. Vir amper 2 jaar was ons by mekaar getroud. Nie boyfriend en girlfriend nie, ons was getroud gewees. Toe voel jy, jy moet iemand anders loop sien. Vir watse rede? Ek was nie gelukkig gewees nie. Ek was net nie gelukkig. Ek het my nie gelukkig gemaak nie. Ek het beter geverdien. So, ek kom terug om my helfte te kry, te claim eintlik. Okay, so dat wat Dino vir my wil sê is dat daai een wat jy nou ontmoet het, hy maak jou nou so gelukkig. Hy maak my gelukkig, ja. Nou vandat jy gehoor het ek het die lotto gewen, weet jy waar my deur is. Ek hoor wat sê jy, maar ek soek my helfte. En anyway, jy het so die lotto gewen, 22 miljoen. Maar kyk hoe lyk jou huis. Nou nog vaal en voorspelbaar. Dieselfde soos wat dit oor die algemeen gewees het. Het lyk nog steeds vir my jy's 'n miljonair. Dink jy is R200? Dink jy is 'n R2? Wat so vinnig gebeur? Geld vat tyd. Hy moet deur 'n proses gaan. Dan kom dit by my uit. Waarvoor is jy so haastig vir my geld? Sal jy vir my die geld gee of nie? Jy is dan swanger. Waar het jy gehoor ek is swanger? Die stories loop hier buite rond. Hoor hier, dit kan dalk jou kind is. Van anyway, het was net 3 weke na ons geskei is, toe vind ek uit ek is swanger. So het kan maklik jou kind is wat ek hier so dra. My kind. Ja, jou kind, wie se kind dit? Ek moet seker dom wees, né? Ja. Jy wil nou my geld vat om 'n ander man se kind groot te maak. Nou, Ja. Hoor hier so, sal jy vir my die geld gee?